Welkom. In die dinamiese wêreld van toerisme speel prysstrategieë 'n deurslaggewende rol. Besighede gebruik buigsame prysmetodes om aan te pas by seisonale tendense, kliëntgewoontes en globale mededinging wat beide waarde vir toeriste en winsgewendheid vir verskaffers verseker. Seisonale pryse behels hoër tariewe in piekseisoene en laer in dalere. Kiesoorde vra meer gedurende somervakansies. Laaste minuutpryse behels afslag vir onverkoopte voorraad. Toeroperateurs bied verlaagde tariewe naby vertrekdatums. Voorafbesprekingspryse moedig vroeë besprekings met laer pryse aan. Lugdienste beloon dikwels vroeë besprekers. Groeppryse bied afslag vir groot groepe. Museums of safari-lodges bied laer tariewe vir skool- of korporatiewe groepe. Loyaliteitspryse bied spesiale tariewe vir herhalende kliënte. Hotelle kan eksklusiewe aanbiedinge aan terugkerende gaste bied. Ten slotte help strategiese prysbepaling toerisme-ondernemings om mededingend te bly, aan kliënte se behoeftes te voldoen en inkomste dwars deur die jaar te verhoog. Die regte benadering op die regte tyd maak die verskil.